In Dinkeltuin, so klein en mooi, woon kabouters, bly en rooi. Wietjies fladder, liggies skyn. Kom ons kyk wat gebeur in Dinkeltuin. Dis vroegoggend in Dinkeltuin. Die son loer skaam oor die blommetjies en selfs die skoenlappers slaap nog. Alles is stil, so stil dat jy amper jou eie asem kan hoor. Skielik breek daar 'n hondjie die stilte. Sy stert swaai vinnig en sy ore staan regop. Hoekom blaf jy so vroeg, hondjie? Almal slaap nog. Ek dink hy probeer vir ons iets sê. Hy lyk nie stout nie. Hy lyk bekommerd. Kom ons wees stil en luister mooi. Party boodskappe word nie met woorde gesê nie. Die hondjie hardloop 'n entjie vorentoe en kyk terug. Toe weer vorentoe. Wag vir ons, ons kom. Hulle volg die hondjie langs die paadjie, verby die blomme en onder die groot ou boom. Kyk daar, die hek is oop. Ai tog. As die hek oop bly, kan die diertjies wegraak of seer kry. Oupa Henny buig af en vryf die hondjie saggies. Goeie hondjie. Jy het mooi opgepas. In Dinkeltuin luister almal na mekaar, na die natuur en selfs na 'n klein hondjie wat blaf. Tata maatjies, tot volgende keer in Dinkeltuin.